Goeiedag. In hierdie video gaan ons jou inlei in vierkantswortels in. Hier is een paar basiese vierkantswortels wat se antwoorde jy moet ken soos jy jou naam ken. Die vierkantswortel van 1 is 1, die vierkantswortel van 4 is 2, die vierkantswortel van 9 is 3 en so aan. Maar hoekom? Binnen in die vierkantswortel is daar een paar goed wat jy moet weet. Binnen in die regmerkie staan daar een klein tweekie wat ons nie skryf nie. En die 1 daar is eintlik 1 maal 1. So die som vra vir ons, wat het jy met homself gemaal om 1 te kry? En daarom is die antwoord 1. Die vierkantswortel van 49 vra vir ons, wat het ons met dieselfde getal vermenigvuldig om by 49 uit te kom? Nou 49 is eintlik 7 maal 7. En as 'n klein tweekie daar in die regmerkie, so ons vra, wat het jy met homself gemaal om by 49 uit te kom? Die antwoord is dan 7. Die vierkantswortel van 4 vra vir ons, watter getal het jy met homself menigvuldig om by 4 uit te kom? Omdat 4 2 maal 2 is, sal die antwoord dan 2 wees. Die vierkantswortel van 64 vra vir ons, wat het ons met dieselfde getal menigvuldig om by 64 uit te kom? Ons moet weet dat 64 is eintlik 8 maal 8 en daarom is die vierkantswortel van 64 8. En dit is dan waar al hierdie antwoorde van hierdie spesifieke vierkantswortels vandaan kom. Stop die video en kry jou kop net daarom. Die volgende paar verduidelikings gaan nie makkelijk op die oor val in die begin nie, maar met tyd moet jy hierdie gewoond raak en hierdie woorde ken. Reeds verduidelik, die vierkantswortel van 1, sy antwoord is 1, want ons het gevra, wat maal wat het vir ons daai 1 gegee? Die vierkantswortel van 1 noem ons 'n rationale getal, en sy afkorting in wiskunde is hoofletter Q. Die vierkantswortel van 2 geef ons hierdie antwoord, en ons moet dit met 'n sakrekenaar uitwerk, en ons kan nooit die presiese antwoord kry nie. So ons kan hom nie op hierdie manier skryf nie. Hy is dan 'n irrasionale getal en sy simbool is 'n Q met so 'n klein enetjie in die lig. Indien jy nou wortel 3 met 'n sakrekenaar uitwerk, gaan jy 1,73 en so aan kry, wat nooit vir ons 'n presiese antwoord gaan gee nie, en daarom noem ons hom 'n irrasionale getal met hierdie simbool. Die vierkantswortel van 4 kan ons weer uitwerk, want hy is 2 maal 2, so die vierkantswortel van 4 is 2. Omdat hy presies uitwerk, is hy 'n rasionale getal met daai simbool Q. So, party vierkantswortels gaan rasionale getalle wees as hulle presies uitwerk, en die wat nie presies uitwerk nie, irrasionale getalle. Kry jou kop net om daai twee woorde. Vierkantswortel van 5 sal vir ons daai op die sakrekenaar gee wat irrasionaal is met daai simbool. Die vierkantswortel van 6 sal hom vir ons daai antwoord gee. Die vierkantswortel van 7 sal op die sakrekenaar vir ons 2,64 gee, wat 'n irrasionale getal is. 8 sal vir ons hierdie antwoord gee. Die vierkantswortel van 9 is weer 3, wat rasionaal is en mooi uitwerk presies. Vierkantswortel van 10 is 3,16 en so aan, wat nie presies uitwerk nie. En nou is die vraag, hoekom al die groot woorde en al die uitwerk? Dien ek jou nou vra om die vierkantswortel van 90 uit te werk, kan jy dit met die sakrekenaar vir my daai antwoord kry? Die sakrekenaar kan ook dalk vir jou dit sê, maar ons sal in die volgende video's dit verduidelik. En hy is natuurlik dan ook 'n irrasionale getal. Maar dit help niks as jy jou sakrekenaar gebruik, en jy druk hierdie knoppe en hierdie knop, en jy kry hierdie antwoord en jy weet nie wat jy gekry het nie. Wat jy moet weet nou, is dat enige vierkantswortel wat ek vir jou gaan gee, is tussen twee rasionale getalle. So hierdie vierkantswortel van 90 is tussen twee rasionale getalle, wat 9 en 10 is. So die vierkantswortel van 90 kan ons nie uitwerk nie, maar net voor hom is die vierkantswortel van 81 en na hom is die vierkantswortel van 100. So jy moet jou kop daar omkry, as ons oplet, die vierkantswortel van 2 hierbo gaan tussen 1 en 2 lê. Die vierkantswortel van 3 gaan nog steeds tussen 1 en 2 lê. Vierkantswortel van 4 gaan uitwerk, die vierkantswortel van 5 gaan weer tussen 2 en 3 lê, en dit moet jy jou kop omkry. Die vierkantswortel van 100 is 10,
Hy is 'n klare rationale getal, so ons kan nie, ons hoef nie te vra tussen watter twee rationale getalle hy lê nie. So alhoewel jy jou sakrekenaar mag gebruik, moet jy, wanneer jy die antwoord sien, moet jy weet of die antwoord sin maak of nie, want baie keer druk jy die verkeerde knoppies en kry 'n snaakse en verkeerde antwoord en moet jou brein vir jou kan waarsku, ja, ek moes nou net die verkeerde knoppe gedruk het. Met tyd moet jy dan hierdie vraag kan antwoord. Die vraag is, tussen watter twee rationale getalle lê die vierkantswortel van 30? Onder hom lê die vierkantswortel van 25 wat sal uitwerk en bokant hom lê die vierkantswortel van 36 wat sal uitwerk. So jy moet weet, sonder 'n sakrekenaar, dat die vierkantswortel van 30 lê tussen 5 en 6. Hy is groter as 5 en kleiner as 6. So as jy die knoppie druk en jy kry 'n antwoord, dan moet jy weer die antwoord wat jy kry moet tussen 5 en 6 lê. So wat moet die om en by antwoord van die vierkantswortel van 110 wees? Hy lê tussen die vierkantswortel van 100 en die vierkantswortel van 121. So hy lê tussen 10 en 11. So ek vir myself kan sê, op die sakrekenaar moet ek iets kry tussen 10 en 11. Hier is nou nie die wiskundige definisie van hierdie nie, maar 'n rationale getal in hierdie opsig is 'n getal wat dan presies gaan uitwerk. En 'n irrasionale getal kan ons nooit 'n presiese antwoord van kry nie. Stop slechts die video en kry jou gou jou kop om hierdie vier verduidelikings wat ons hier vir jou gegee het. Duis blief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in enige vierkantswortel probleem vastloop op skoolvlak wat jy nie kan oplos nie, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe en 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou antwoord terugstuur. Geniet die vierkantswortels.